Goedemorgen broers en zusters, baie welkom bij vandaagse uitzending. Het is jammer, ons is weer in inperking. Daarom moet ons ook hier die eredienst elektronisch uitsaai. Kom ons bely saam in wie se naam ons bij elkaar is. En dan ontvang ons ook die seën van die Here. Ons hoop kom van die Here wat hemel en aarde gemaakt het, wat getrou is tot in eeuwigheid en nooit die werke van sy hande laat vaar nie. Geliefdes, genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom, en van die sewe geeste voor sy troon, en van Jesus Christus die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Ons sing ons lofpsalm, Psalm 100, verse 1 en 4. Liefde broers en sisters, ons bely saam ons geloof aan die hand van die 12 artikels. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het, onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het naar die hel, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het naar die hemel, en sit in die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam, en een eeuwige lewe. Amen. En ons het die voorreg om singend saam met Psalm 9 vers 1 en 7 te bely. Ek sal van ganser harte Heer, U wonders groot maak en U eer. Ons lees saam die wet uit Exodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou een beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar,
Ik betoon mijn liefde tot aan die duizendste geslag van die wat mij liefheeft en mijn geboeien gehoorzaam. Jij mag die naam van die Heere jou God niet misbruiken, nie, want die Heere zal die wat zijn naam misbruikt niet ongestraft laat blijven. Zorg dat je die Sabbatdag heilig hou. Zes dagen moet jij werken en alles doen wat je moet. Maar die zevende dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag je geen werk doen, nie, nie jy of jou zoon of jou dochter, of die man of vrouw wat voor jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling bij jou niet. Die Heere het in zes dagen die hemel en alles daarin gemaakt, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die zevende dag het hy gerus, en daarom het die Heere dit als gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan zal je lang blijven wonen in die land waar die Heere jou God voor jou gee. Jij mag niet moord pleeg nie, jy mag niet echtbreek pleeg nie, jy mag niet steel nie, jy mag niet vals getuienis teen een ander gee nie, jy mag niet iemand anders sy huis begeer nie, jy mag niet sy vrou begeer nie, ook niet een slaaf of slavin, een bees of een donkie, of enig iets anders wat aan hom behoort nie. En ons antwoord daarop uit Psalm 89 vers 6. Doen samen gebed voordat ons uit die Bijbel lees. Ons Vader, ons wil u loof en dank dat u ons weer hier die geleentheid gee om uit die woord te kan lees. En Heere, is een genade voorreg om u self te hoor praat. En u het u self van ons kom openbaar als die Heilige, die Almachtige God, die Skepper. En ik kom naar ons klein mens op hierdie aarde, zodat ons die wijsheid kan hoor. Een wijsheid dat ons anders moet denken doen op hierdie aarde. En ons dankie Vader dat u ons gezien het, dat u ons ook in hierdie week gedraaid het en ons bid vir allemaal wat hartseer is, wat geliefdes aan die dood afgestaan het, wie sy geliefde ziek is als gevolg van die pandemie. En ons dank ook aan hulle wat elke dag met ons geliefdes moet werken. Ons vra Heere, u lig, u wijsheid en u insig om in hierdie wereld so te leef, dat ons steeds een lig voor mekaar en voor ander rondom ons kan wees. Ons gebed is dat u ons u lig sal skenk, zodat ons ook werkelijk kan hoor wat u Gees vir ons sê. En ons doen het in afhankelijkheid in Christus' naam. Amen. Ek lees vanoggend vir ons Jeremia 18 vers 1 tot 17. Die Heere praat hier direct met die profeet op een baie besondere wijze, deur een baie besondere beeld. Daarom moet ons mooi hoor wat die Heere deur die mond van Jeremia vir ons sê. Die woord van die Heere het tot Jeremia gekom.
gaan af naar die pottebakkerse huis toe. Ik zal daar met jou praten. Ik is toe af naar die pottebakkerse huis toe. En hij was juist bezig om iets op die schijf te maken. Maar die ding wat hij aan die maak was, uit die klei het misluk. En hij het toe iets anders gemaakt zoals hij dit wou hee. Toe kom die woord van die Heere tot mij. Kan ik niet met jullie doen wat hier die pottebakker met die klei gedoen het in Israël, vraag die Heere. Soos klei in die pottebakker se hand, so is jullie in mijn hand Israël. Een oomblik kondig ek aan dat ik een nasie, een koninkrijk zal afbreek, zal uitroei, zal vernietig. Maar wanneer die nasie om bekeer van zijn boosheid waaroor ek hom wou straf, sien ek af van die straf wat ek oor hom wou bring. En die volgende oomblik kondig ek aan dat ik die nasie en die koninkrijk zal bou en zal vestig. Maar wanneer hy doen wat verkeerd is in my oë en ongehoorzaam is aan mij, sien ek af van die goeie wat ek aan hom wou doen. Maar sê nou vir die mense van Juda en die inwoners van Jerusalem, so sê die Heere, ek berei vir julle een ramp voor. Ek is bezig om een besluit oor julle te neem. Elkeen moet om van sy verkeerde leven bekeer. Maak julle leven en julle dade reg. Maar hulle sal sê, dit help nie. Ons wil leven soos ons wil. Elkeen wil sy eie koppige slechte leven lei. Daarom so sê die Heere, vra toch onder die nasies of iemand al van so iets gehoor het. Israël het 'n afstootlike ding gedoen. Is die kraanse van die Libanon ooit sonder sneeuw? Droog sy koue bergstrome wat uit verre plekke kom ooit op? Toch het my volk my vergeet en wierookoffers gebring vir gode wat nie bestaan nie. Gode wat my volk laat struikel het op sy pad, op die pad wat hy van ouds afloop. Hy het op onpaaie begin loop, op ongebaande wee. Hy het hierdie land iets gemaakt wat mense met afgryse vervul, iets waaroor hulle altyd van verbasing sal fluit. Elkeen wat daar voorbij kom, sal van verbasing die kop skud. Soos die oostewind sal ek my volk voor die vijand uit verdryf. Die dag as die ramp hulle tref, sal ek my rug na hulle toe draai en hulle nie raak sien. Geliefdes, hierdie woorde klink baie hard. Maar juist in hierdie woorde lê daar ontsettende genade. Want ons is in die hande van die almagtige pottebakker. En die feit dat ons in die almagtige pottebakker se hande is, kan ons baie ongemakkelijk laat voel. Want ons beleef dit nie as troos en sekerheid nie. Ons kan het beleef as die tyd waarin ons tans leef, een inperking van ons vryheid. Dit kan ons beklemd laat voel, benauwd laat word. Want ek kan nie doen wat ek graag wil doen nie. Ek kan nie doen soos ek wil doen nie, want baie mense sê, ek kan ons doen wat ek wil. Die Here se genade is ons daar. Nee, geliefdes, daarom kom praat die Here met Jeremia. Hier is een waarschuwing, maar is een waarschuwing gevul met goddelike genade. Daarom moet Jeremia naar die pottebakker se huis toe gaan. En terwijl hij staan en kyk wat op die skyf gebeur, kom praat die Here met hom. En hij sê vir hom, ek is bezig met my volk. Ek is bezig om hierdie volk te omvorm in iets wat bruikbaar is. Die pottebakker was bezig om te werk en hy sien, hierdie klei wil iets anders. Hierdie klei wil nie saamwerk nie. En daarom, terwyl Jeremia staan en kyk, vat hy dit wat hy bezig was om te maak. En hy begin het weer in mekaar druk. Hy gaan weer terug na ongevormde klomp klei. Maar die Heere bly genadig. Die Heere bly geduldig met ons. Want hy is bezig om ons voortdurend te skaaf en te vorm tot die heilige volk. Ja, ons is die Heere se kunswerk. Een kunswerk wat iets bruikbaar moet wees in hierdie wêreld. Een kunswerk wat aan Godse doel moet beantwoord. Daarom vra die Heere, kan ek nie met julle doen soos wat hierdie pottebakker so pas met die klei gedoen het nie? En hierdie vraag gaan oor Godse vrymag, dat hy
almagtig is. Want ons natuur is om eiewillig te wees. Ons natuur is om te sê, maar die Here dreig nie. Niks gebeur ooit nie. Daarom maak ek my eie gode. Jesaja spot en sê, die mense vat 'n boomstomp. En dan kap hulle hierdie stomp tot 'n beeld wat hulle wil hê. En dan trek hulle om met goud en silwer oor en dan buig hulle voor hierdie beeld en met die res van die hout maak hulle vuur en maak hulle kos. Dis die mens wat nie hierdie stem van die Here hoor nie. Die mens wat brekerig wil wees, wat anders wil wees. En daarom het die Here vir Jeremia na die pottebakker se huis toe gevat. En hy kom sê vir ons, my liefde, my trou, staan boop, staan voor alles. As die pottebakker hierdie klei begin in mekaar druk, is daar geen hoop vir die vorige vorm om te bly bestaan nie. Maar die Here is nie met ons besigheid frustrasie nie. Die Here begin oor. Die Here begin van voor af. Israel was die volk wat deur die Here uitverkies was. En hulle het hom verwerp. Soveel so dat hy hulle in ballingskap moes wegvoer. Dat hy eintlik sy eie volk gereduseer het tot 'n kerngroep. En uit daardie kern kom iets nuuts. Nou, want die Here is besig om van ons iets totaal anders te maak. Iets heeltemal nuut te maak. En die Here is nie besig om iets klein te maak nie. Nee, die Here het 'n baie groot doel met ons gedagte. Hy is besig om 'n paleis te maak. 'N Paleis waarin hy wil woon. Onsself. 'N Paleis wat hy besig is om deur sy gees op te bou, sodat hy in sy reddende teenwoordigheid en met sy seëninge in ons kan woon en deur ons kan werk. Daarom moet ons as gelowiges die Here se goedheid en heerlikheid uitstraal, sodat die Here geloof en geëer kan word vir dit wat ons doen. Nie die klem op my nie, maar op God, om hom te eer in ons dade. Daarom die Here is nie 'n koue klip God of 'n hout God wat deur 'n mens uitgedink is nie. Nee, hy is Jahwe, die verbondsgod, wat van ewigheid bestaan en tot in ewigheid sal bly bestaan. Hy skryf nie so meer 'n mens af nie. Nee, hy kom en hy kondig oordeel aan, maar met genade. Want sy oordeel voltrek hy in Jesus Christus. In Jesus Christus het hy hierdie seun van hom in mekaar gedruk. Die profete sê, hy het iets afskuweliks geword. Hy is misvorm. Want terwyl hy aan die kruis gehang het, met bloed wat oor hom stroom en uit hom stroom, is die Here besig om iets nuut te skep. Hy is besig om versoening te bewerk. En daarom as ons na God kyk, moet ons hande sien van liefde. Want aan die kruis is sy eie seun se hande deurboor. Ons het deernisvolle hande wat elke dag met ons besig is. Die Here stamp ons nie weg nie. Die Here trek ons nader. Soms harder as ander kere. Soms moet hy ons 'n bietjie skud om wakker te word, sodat ons hom weer kan dien. Hom weer kan raak sien in ons lewe. Sodat ons na sy beeld gevorm kan word. Sy beelddraer op hierdie aarde te wees. Sodat ons in geduld en in liefdesdade reg sal doen. Dat ons God se regverdigheid sal uitstraal in hierdie wêreld. En die Here is besig om dit nou te doen. As jy fokus op dit wat die Here hier vir jou sê, is die Here nou besig om jou te vorm. Elke keer as jy hierdie genade woord hoor en daarop in die geloof antwoord, as jy sy wet hoor,
as jy sy vermaning hoor, maar ook sy liefdevolle genade hoor, dan hoor jy, ek staan skuldig, maar nie ter dood veroordeel nie. Nee, ek staan skuldig omdat ek nog meer kan doen, omdat ek juist in hierdie tyd van die pandemie nog meer die Here se lof kan besing, sy daad van genade nog meer kan uitdra. En die Here gebruik krisisse en teleurstellings, siektes en swaar kry, maar hy is besig om ons te vorm daardeur. Daarom beproevinge wat oor ons pad kom is nie verwoestende hande van die Here nie. Dis vormende hande. Hy is so besorg oor ons lewe, want hy wil iets van ons maak, 'n baie besondere iets maak, 'n disipel van hom. En 'n disipel kan alleen maar hoor as hy sagte, werkbare klei is. Onthou, klei wat hard en bros bly, ten spyte van die lewende water, Jesus Christus, en aanhoudend op die pottebakkerswiel uit mekaar uitbreek, sal by die laaste dag in mekaar gedruk word. Sal op die laaste dag, as Jesus Christus terugkom, weggegooi word. Daarom vra die Here, bereik jou lewe die doel waarvoor jy gemaak is. Jou lewe moet nie net oor jouself gaan en oor jou omstandighede gaan nie. Dit gaan nie oor jou belang en jou toekoms, jou voorspoed of jou gemaklike lewe nie. Nee, dit gaan oor die Here. Want as dit nie oor die Here gaan nie, het jou lewe misluk. Miskien volgens wêreldse maatstawwe kan dit suksesvol wees. Suksesvolle mense is mos na ons mening iemand wat iets groot en skouspelagtig in die lewe bereik het. Iemand wie se naam met eer genoem word, wat groot deurbrake gemaak het. Maar tragies, baie van hulle is mislukkings vir die Here. Dis nie 'n godgevormde lewe wat diensbaar in sy koninkryk was nie. Nie in die Bybel is sukses nie iets groot wat jy doen nie. Sukses is hoe jy iemand anders se lewe bereik, hoe jy iemand anders se lewe verryk met bevrydende en versorgende genade, wanneer jy Jesus Christus aan hom verkondig. Om aan hierdie pottebakker gehoor te gee, ontneem ons nie ons vryheid in 'n vol lewe nie. Inteendeel, die Here kom maak juist ons lewe vol met sy gees, vol van dankbaarheid, en 'n mond wat oorloop om te getuig. Maar die Here het 'n plan met ons, selfs in hierdie buitengewone omstandighede waarin ons tans verkeer. Maar juist nou moet ons met vryheid van keuse ons besluite ook neem. Maar vryheid van keuse gevorm deur God se wil. Die verskil is, ons wil in God se vormende hande leef. Baie keer is ons nie tevrede met ons handewerk nie. Dikwels is ons geskok oor ons eie werk. Maar juist wanneer ons geskok word deur siekte of teleurstelling, dan word ons nie opstandig gehoor nie. En dan vra ons, Here, wat is die plan, die doel wat U wil bereik? Want die Here is besig met ons. En mag die Here ons ook hierdie week inneem met hierdie vormende hande wat ons omvou, toevou in sy liefde. En mag hy elkeen van ons ook in hierdie week beskerm, behoed en bewaar, sodat ons God se vorm op hierdie aarde kan wees. Amen. Kom ons dank die Here saam in gebed. Ons troue, barmhartige en genadige God, ons dank U dat U in Jesus Christus vir ons 'n rykdom oopgemaak het waaruit ons kan leef. Rykdom wat verder gaan as die wêreldse suksesse, die wêreldse eer. Want ons is hier om U te eer en te dien, te loof en te prys. En ons dank U, Vader, dat ons deel kan wees van hierdie genadetyd.
tijd om ons ook gereed te maken om die hemelse koninkryk te betree, want U is bezig om ons lichaam een paleis te maken waarin U kan woon. Ja, ons dank U Vader dat ons uit U hand kan leef. Maak ons dan tevreden met ons omstandighede en met alles wat ons het. Verhoor ons Here uit genade as ons vra. Lei ons deur hierdie week tree vir tree. Seën ons in ons werk, zodat ons diensbaar in U koninkryk kan wees. Verhoor ons Vader uit genade in Christus se naam. Amen. Ons sing Psalm 61 verse 1 en 4. Vers 4 sê: My geloftes en gebede nietig Here, het die Here nogtans gedenk. En hy het vervul sy woorde, skone oorde, as besitting my geskenk. En ons dank hom ook daarvoor in die naam van Jesus Christus, ons koning. Kom ons ontvang nou die seën van die Here. Die Here seën jou en behoed jou. Die Here laat sy aangesig oor jou skyn en is jou genadig. Die Here verhef sy aangesig oor jou en gee aan jou sy vrede. Amen.